Môre, liewe vriende. Baie dankie dat jy inskakel weer eens, dat jy deelneem aan hierdie geleentheid by ons. Ek weet nie by julle nie, maar meeste van ons gemeentes in hierdie omgewing is heeltemal toegemaak vanweë die COVID-aanslag wat ons deesdae hier rond belewe. Mag dit met jou goed gaan. Mag jy veilig wees. Ek bid elke dag vir elkeen wat betrokke raak by hierdie soort bediening. Dis my wonderlik om te dink hoeveel verskillende preke en boodskappe Gods woord geleenthede daar nou beskikbaar is, ook op YouTube. En dat die mens kan kies en keer. Hierdie tyd wat ons nie gemeentelike byeenkomste het nie, nie Bybelstudiegroepe nie, is hierdie maar die manier om geestelik gevoed te word, geestelik versorg te word, want ons het regtig dit baie, baie nodig. Ek het op pad hierheen toe, dink ek, aan die woord wat die psalmskrywer skryf, as die Here die huis nie bou nie, werk die wat daarom bou te vergeefs. Wat hy daarmee impliseer is, as die Here self hierdie woord nie vanmôre bring nie, dan is dit ook te vergeefs dat ons al hierdie moeite doen om hierdie woord op hierdie manier uit te dra. Hy self is die handelende een. Hy self is die een wat sorg dat die resultate daarvan ook sal kom. Hy self laat die saad groei. Al wat hy vra is dat ons hierdie saad moet saai. Mag jy dit vanmôre beleef, hoe dat hy jou raak sien as 'n goeie stukkie grond waarop hy sy goeie saad kan laat val, en dat hy ook in jou lewe, soos die gelykenis wat Jesus gesê het, 30 tot 100-voudig kan vrug dra. Dis geweldig baie. Ons is so dankbaar. Hy sit hier agter. Hy met sy krag en sy woord wat skepingsmagtig is, hy sit hier agter te vergeefs as hy dit nie doen. Maar as hy saam met ons is, dan weet ons wat die oog nie gesien het nie, en wat die oor nie gehoor het nie, en wat hulle mense hart nie eens opgekom het nie. Dis dit wat hy beskik vir jou en my, sy geliefdes, vir wie hy sorg. Genade vir jou en vrede. Mag jy oorlaai word met sy liefde en sy hartlikheid, want hy het vir jou innig lief. Amen. Daar's 'n lied in ons liedbundel, liedboek 153. O Jesus, kom tog nader. Jy's hierdie ding dat ons vra hy moet self hier werksaam wees. Kom ons sing hierdie lied as 'n gebed, waarin ons vra dat hy vir ons sal verryk deur sy teenwoordigheid, en dat elke woord wat uit ons mond kom en elke gedagte wat aan ons is, vir hom welbehaaglik wees. Kom ons sing. Thank you.
En nou, liewe vriend, kom ons lees. Ek gaan vanmôre uit 'n groot verskeidenheid teksgedeeltes die woord aan julle bedien. Dit gaan nog steeds oor hierdie besondere tema van verlos ons van die bose en veral dan nou meer die fokus op hoe dat die duiwel eintlik in diens van God staan. Hoe hierdie bose magte niks anders kan doen as wat hy hulle toelaat om te doen. En dat hy ook dit wat hulle doen om te vernietig en te verroof en te besteel in 'n sekere sin op die ou en ten goede laat meewerk. Want dit is sy woord. Hy is nie onkant gevang deur hierdie sondeval en die ellende van hierdie wêreld nie. Kom ons bid eers saam. Here, ons kyk op na die berge en die wete dat U self is daarbo in die hemel. En U kyk na ons met die ontfermende liefde van 'n Vader wat omgee en versorg. En daarom weet ons, ons hulp is van U, wat hemel en aarde gemaak het. U wat getrou is en trou bly tot in ewigheid. Spreek dan nou, Here, laat ons U hoor. Amen. Ek wil lees uit 1 Korintiërs 10, 'n besondere gedeelte. Ek weet soos het tyd gehad om die hele gedeelte, hoofstuk van vers 1 af met die deur te gaan, maar ek wil graag fokus nou net op vers 12 en 13. Vers 12 sê, hy wat meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Wel eintlik daarmee uitdruk, hoe swak mense is, hoe broos. Ons kan die Here oomblik dink ons staan, die volgende oomblik van ons, maar die fokus is vers 13. Geen versoeking het oor julle gekom, behalwe 'n menslike een. God is egter getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar sal saam met die versoeking ook uitkoms gee, sodat julle dit kan verduur. Dis ons tekswoord. Hy sal by elke versoeking, sal hy wag, sal hy kyk, seker maak dat dit nie bo jou kragte is nie, bo my kragte is nie. En hy sal as het ware bystaan om te sê, ek sal sorg dat jy nie bo jou kragte versoek word nie. En by elke versoeking gaan ek ook vir jou die uitkoms gee. So ek wil vanmôre vir oulaas kyk na hierdie teksgedeeltes in die woord Ou en Nuwe Testament, wat vir ons aandui hoe dat die duiwel eintlik in God se diens staan. Om mense en veral dan ook gelowiges en die kerk wakker te skud. Ons kan ons so maklik insluimer en slaap, want die Gees is gewillig, sê Jesus op 'n stadium vir sy disippels, wat gaan die slaap geraak het, maar hier vlees is swak. Dit kan so maklik gebeur. Die eerste waarna ek wil kyk is Saul. Saul was die eerste koning van Israel. Hy was op 'n stadium verteer deur jaloesie. Deur Dawid, 'n jong skaapwagter seun, is hy in die skadu gestel. En hy, hierdie Dawid, kon alles so besonder doen. Hy kon beter sing, hy kon beter musiek maak, hy kon selfs die meerderheid mense so beïndruk dat hulle liedere oor hom sing. Aan God, aan Saul gee, is daar duisende geval en vir daarvoor Dawid 10,000. En dan Goliat. Saul was bang vir Goliat.
Hy het al die toerusting gehad, al die klere, alles om hom te beskerm, maar hy was bang vir hierdie reus. En hier kom Dawid, 'n klein jong man, en hy oorwin vir Goliat, hy maak hom dood. So, nou word Saul verteer deur jaloesie. Hy kan dit nie vat nie. Hy kan dit nie hanteer dat hierdie Dawid soveel eer ontvang en hy nie. Ek wil saam met jou gou 'n teksvers lees hier in 1 Samuel 18. Ek lees net vers 10. Die volgende dag het 'n bose gees van God van Saul besit geneem. Hy was rasend in sy huis. En terwyl Dawid vir hom musiek maak, wil hy hom gooi met 'n spies, met die idee hy gaan hom vaspen teen die muur. Jaloesie is 'n verskriklike ding. En ons sien hier 'n uitsonderlike beginsel. Die beginsel dat ons harte kan so verhard wees, ons ore so doof, dat ons nie hoor en sien wat God in sy liefde besig is om te doen nie. En dan gee die Here God ons oor om te lei onder ons eie keuses. Saul het daardie keuses self gemaak. Hy self besluit. Hy kon dit nie meer hanteer dat hierdie Dawid so in almal se oë opgehemel word nie. En in daardie geval, so lees ons dan in vers 10 van 1 Samuel 18, is daar 'n bose gees deur God gestuur om Saul te folter. As Saul dan weier om te verbly in God se goedheid, dan laat hy hom oorweldig word deur bose woede. En dan laat hy hom tot wanhoof dryf. Ons lees dat hy by geleenthede, dat hy bang is, sodat hy wil sou moes, as God dan sekerlik hierdie bose mag stuur, sou moes terugvlug na God toe. Dis die doel. Die Here God wil hom terugkry. Ons kry soortgelyk teksverse in die Nuwe Testament. Ek wil saam met jou vinnig kyk, ek gaan nie daarop baie lank stil staan nie. In 1 Korintiërs staan daar in 1 Korintiërs 5 'n baie besondere woord waar Paulus die gemeente aanspreek omdat die gemeente so verdraagsaam was oor onsedelikheid wat hoogty vier tussen hulle. En die gemeente is asof hulle 'n blinde oog gooi daaroor. Hulle doen niks daar nie. En intussen is hierdie onsedelikheid besig om soos suurdeeg die gemeente te deursuur. Hierdie gemeente, soos skryf Paulus vir ons daar in 1 Korintiërs 5, in hierdie gemeente was daar 'n lidmaat wat sy eie pa se vrou afgevry het en in sonde saam met haar geleef het. Ek lees uit 1 Korintiërs 5 waar daar staan vers 4 en 5. Wanneer julle in die naam van die Here Jesus vergader en ek in die gees teenwoordig is, want hy is mos nou nie self daar nie, gee dan met die krag wat ons Here Jesus gee, so 'n mens oor aan Satan om sy sondige aard te vernietig, sodat sy gees op die dag van die Here verlos kan word. Nou, vriende, hierdie is ook een van daai teksverse wat 'n mens laat voel
Paulus se woord in 1 Korintiërs 13 is nogal baie waar. Ons kyk in 'n spieël in 'n raaisel. Ons verstaan nie alles nie. Maar wat hier gesê word is dat hierdie man wat so onsedelik leef, moet oorgegee word aan Satan. Sodat die Satan hom so kan vernuweer dat hy sal terugvlug. Dat hy op die ou end gered kan word. Hoor jy? Dat die mens oorgegee word aan Satan om sy sondige aard te vernietig. Dis waaroor dit gaan. Hy moet so diep in sy moeilikheid kom vanwe sy ongehoorsaamheid aan die Here, sodat sy gees op die dag van die Here verlos kan word. Dat hy sal terugkom. Dat sy oë sal oopgaan. Dat hy sal besef hoe verkeerd hy is. Paulus gee 'n soortgelyke opdrag ook aan Timoteus. Timoteus wat 'n jong predikant was in 'n gemeente en in hierdie gemeente was daar ook baie oneenigheid. Daar was veral lidmate in die gemeente wat dinge vir hom baie moeilik gemaak het. 10-1 dwaalgeeste met dwaalinge. Hoe drasties dit ook al mag lyk, ook hier word hierdie mense oorgegee in die mag van Satan. 1 Timoteus hoofstuk 1 lees ek vers 19 en 20. Dat julle die goeie stryd kan stry met geloof en 'n goeie gewete, iets wat sommige mense versaak het, waardeur hulle geloofskibreek gely het. Onder hulle is Himeneus en Alexander, wat ek aan die Satan oorgegee het, sodat hulle kan leer om nie te laster. Weereens een van daai spieël in die raaisel, 'n raaisel in die spieël. Ek verstaan dit nie heeltemal nie. Maar wat ek wel verstaan, is dat as hulle oorgegee word aan die Satan, gaan die Satan hulle karnuvel. Gaan hy hulle lewe vir hulle hel op aarde maak. En nou sê Paulus hier, dat ek in die krag van die Gees, in die liefde van Jesus, vir hulle oorlewer om dan nou maar gekarnuvel te word, as dit hulle keuse is, as dit die pad is wat hulle moet loop. My liewe vriende, hoe drasties dit ook al mag lyk, God sal in werklikheid toelaat dat iemand op aarde hel kan ervaar in die hoop dat sy geloof wakker gemaak sal word. Dat sy oë sal oopgaan. Want jy sien, Vader se liefde is heilig. Vader se liefde is 'n liefde wat soms moeilike keuses maak. Soos wat 'n vader maar moeilike keuses maak wanneer hy sy kind moet dissiplineer. Wanneer hierdie kind op grond van sy eie opstandigheid keuses gemaak het en dat hy nou maar oorgegee word, sê, dra jy nou maar die konsekwensies van jou keuses. Verduidelik nie dit nie vir ons waarom daar soveel boosheid in hierdie wêreld is nie. Ja, ons is so geneig om alles toe te skryf aan die duiwel, aan ander dinge behalwe aan myself. Intussen is dit my eie keuses wat vir my in hierdie moeilikheid laat beland. En daarom, as jy dan daai keuse gemaak het en Vader sê, nou maar goed, dis jou keuse, doen dit nou maar, gaan leef nou maar daarin. Dan doen hy dit met 'n groot swaar hart wat sê, mag jy asseblief tog net gou genoeg terugkom. Gou genoeg besef in wat so groot gemors jy nou is. Is dit nie miskien 'n verduideliking ook van wat ons vind in die Romeine brief nie? In Romeine hoofstuk 1 is een van die moeilike hoofstukke
waarin baie dinge gesê word wat vir ons baie keer seer maak, hartseer maak. Romeine 1, ek gaan net 'n paar verse lees, vers 18. Die toren van God wat vanaf die hemel geopenbaar oor die goddeloosheid en ongeregtigheid van mense, wat volhou om die waarheid deur ongeregtigheid te probeer onderdruk. Dis hulle volhouding. Dis hulle wat volhard daarin om die waarheid te onderdruk. En daarom is God in een heilige toren, gee hulle oor, gaan dan nou maar daarmee aan. Hoofstuk 1 vers 21, hoewel hulle God ken, het hulle hom nie as God geëer of gedank nie. Inteendeel, hulle denke het sinloos geword en hulle onverstandige harte is verduister. Die gevolg van hierdie ellendige situasie is die keuse van mense self. Hulle het self daartoe verkies. Vers 24. Daarom het God hulle deur middel van die begeertes van hulle harte oorgegee aan onreinheid, namelijk om hulle liggame onder mekaar te onteer. God het hulle oorgegee aan onreinheid. Vers 26, die eerste deel. God het hulle oorgegee aan oneerbare drange. Oneerbare drange. Hy het hulle oorgegee aan hierdie lus om deur hulle eie drange bevredig te word. Nou is my vraag in my eie gemoed, sou dit vir Vader lekker wees om sulke stikkende harte en stikkende lewens te sien, om te sien hoe hierdie mense wat na sy beeld gemaak is, wat deur die sonde weggelok is, hoe hulle as sy kinders hulle self uitwoed in hulle eie drange, hulle eie sondige begeertes. Is dit vir God lekker om dit so te sien? Ek glo nie. Niks minder as wat dit vir enige ouer lekker is om sy kind te dissiplineer nie. Heilige liefde maak ook soms moeilike keuses. En ons moet onthou, dit gaan oor dissipline. Dissipline is vir my verskriklik interessante woord as ek dink aan die woord disciples. Jesus het disciples en die disciples, daai naam kom van dissipline. Hulle is in lyn gebring om Jesus te volg. Hulle is gedissiplineer om sekere goed af te lê, te laat staan en Jesus te volg. En as Vader mense wil dissiplineer, dan gaan dit daarom om hulle wakker te maak. Nou is dit so dat sommige mense word met 'n ligte tikkie op die skouer wakker gemaak. Maar ander weer moet eintlik met geweld geskud word. En dit lyk vir my as ek hierdie tekste so kyk, asof God, iemand wat met drastiese maatreëls wakker geskud moet word, asof hy hulle oorgee aan Satan. Maar nog steeds glo ek, God bly in beheer. Hy bly beheer en hy is die een wat toesig hou. Die duidelikste illustrasie vir my oor hoe die Satan gebruik word, vind ons in Jesus se gesprek met Petrus. Toe Petrus ook daarin geval het om Jesus te verloën. Ek lees in Lukas 22 vers 31 en 32. Simon, kyk, Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Dit lyk vir my of hier amper 'n Job-konferensietjie plaasgevind het. Die konferensie van Satan en God, wat
oor Job se lewe. En die Satan gekom het en gesê, maar ek wil hulle bietjie skud. Ek wil hulle lewe vir hulle bietjie moeilik maak. En dan kan ons sien of hulle nog steeds vir U gaan dien en of hulle nog steeds aan U getrou gaan bly. Kyk, Simon, Satan het daarop aangedring om julle se skoring te sif. Hy het dus ook sy toestemming gaan vra by Vader. Laat ek hulle net 'n bietjie ruk. Laat ek hulle bietjie sif. Laat ek hulle bietjie toets. Laat ons net kyk hoe eerlik en opreg is hulle in hulle liefde om vir U te dien. Want jy sien, hy probeer eintlik sê God is oneerlik. Vader is oneerlik. Hy maak dat mense wat aan hom gehoorsaam sal bly. Dis nie dat hierdie mense gekies het om hom te dien nie. En daarom vers 32 verder. Ek het vir jou gebid. Onthou Simon, die duivel wil julle sif. Hy wil ook vir jou sif. Hy wil vir jou so skoring van die kafste sif, maar ek het vir jou gebid. Agter hierdie besluit staan Jesus wat vir jou bid. Ek het vir jou gebid sodat jou geloof nie sal wankel nie en wanneer jy eendag tot inkeer kom, moet jy jou broers versterk. Ek het gebid dat hierdie ervaring, hierdie ondervinding van ongehoorsaamheid, dat dit vir jou gaan 'n les leer sodat jy versterk aan die ander kant kan uitkom, sodat jy weer 'n seën vir ander mense kan wees. Let duidelik daarop, wie is in beheer? Agter die gordyn is daar miskien gekonfereer. En het, het die Vader gesê, oké, okay, toets hulle, sif hulle, gaan aan. Maar selfs al sou die Satan kom om te verwoes en te vernietig, Johannes 10 sê dit ook in vers 10, dat die vyand, die skelm, die inbreker, hy kom deur die venster, hy breek in, en hy kom om te verwoes en te steel. Maar ek het gekom om jou lewe, 'n lewe van oorvloed te maak. So selfs al sou die Satan ook by jou wil inkom om te vernietig. Onder die geleedere van die disippels amok vermaak. Hy moes eers toestemming kry. So verstaan ek. En dit van Jesus aan wie gegee is, alle mag in die hemel en op aarde. Daar is geen mag hoër as hy nie. In 'n sekere sin het Jesus deself toestemming gegee dat jou boot geskik kan word. En die doel van hierdie toets, die doel van hierdie beproeving, is die opbou van die kerk. Dis wat hierdie insiggewende teksvers Lukas 22:31-32 sê. Die doel daarvan is om jou, Petrus, 'n sterker mens te maak wat uit ondervinding kan terugpraat met mense om vir hulle seën te wees uit jy weet waaroor dit gaan. Jy het ervaar wat dit is om die ander pad te loop. So Jesus laat toe dat Paulus beproef word. Selfs dat Paulus sal faal in sy toets, sodat hy daardeur opgebou word om op die ou end sy broers te kan versterk. Hoor dit? Ek het vir jou gebid sodat jou geloof nie sal wankel nie en wanneer jy eendag, dit is nie sommer nou nie, dit kan nog later wees, hierdie beproeving moet nog vir 'n tyd dalk nog aangaan, maar wanneer jy eendag tot inkeer kom, gaan jy jou broers moet versterk. My liewe vriend, miskien is Vader tans besig met hierdie strategie.
in my lewe, in jou lewe, in die omstandighede wat jy en ek rondom ons beleef. Tans is ons ook besig om gesif te word, getoets te word. Jou probleme, jou siekte, die konflik waarin jy tans leef, is alles besig om jou voor te berei, sodat jy ook met 'n bemoedigende stem eendag verander, iets kan beteken. Onthou dit. Terwyl Satan probeer om ons te sif, terwyl hy probeer om jou en my te neutraliseer, is Jesus besig om vir ons te bid. Ek bid dat jy nie bo jou kragte versoek sal word. En die uiteinde is triomfering oor die bose intensies wat die Satan met hierdie beproewing gehad het. En daarom ons teksgedeelte in 1 Korintiërs hoofstuk 10. Hierdie woord wat sê, geen versoeking het oor julle gekom of sal oor julle kom, behalwe 'n menslike nie. God is egter getrou en hy sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. Hy sal dit nie toelaat nie. Miskien onderskat jy dalk jou kragte. Maar hy sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. En hy sal saam met hierdie versoeking ook uitkoms gee sodat jy dit kan verduur. Ek sal in jou woon. Ek sal jou innerlik versterk. Dis ook die gebed waarvoor Paulus bid in Efesiërs 3. Ek bid dat julle innerlik sterk sal word. Dat Christus deur sy krag in julle sal woon. Dat julle omhul en geplant en sal lewe in liefde. Hoe wyd en ver en hoog en diep hierdie liefde ook al is, dat jy dit sal ken, sal ervaar. Ag, vriend, ek wil maar weer ook terugblaai na Genesis, in Genesis 50. Jy onthou die story van Josef. Ja, ook 'n man wat maar deur baie, baie meelstene gegaan het, om gesif en gemaal te word. Verkoop, deur sy broers gehaat, verlei deur Potifar se vrou, op die ou en kom hy triomferend aan die kant uit, beland in die tronk, onskuldig. Hoe dat die wynskinker van hom vergeet het, maar op die ou end kom hy tog uit. En dan aan die einde van sy lewe sê hy vir sy broers, hulle was nogal baie bekommerd toe hulle pa dood is, want nou is hulle in die genade van Josef. Vers 20 staan daar in Genesis 50, julle het kwaad teen my beplan, maar God het dit vir iets goeds, het dit vir iets goeds in gedagte gehad, met die doel om te doen wat vandag gebeur, om 'n groot volk in die lewe te hou. Ja, julle het daar kwade bedoelings gehad. Die duivel ook, 'n diensknegt van God, kwade bedoelings, maar met die doel om op die ou end te verlos. Nie net vir jouself nie, maar vir soveel rondom jou. Want die Here wil hê dat ek en jy elkeen die wêreld, ek gaan die wêreld in, tot aan die uithoeke van die aarde, en maak die mense my disippels, gedissiplineerde mense, wat my volg, wat my dien, met hulle hele hart, met al hulle kragte.
Amen. Ons bid. Dankie dat ons met vrymoedigheid mag bid. Verlos my van die bose. Want Here, hy is besig. Hy is besig om ook in ons tyd te vernietig, af te breek, te steel. Maar u het nog altyd vir ons omgegee. U het vir ons gebid. U het die hand oor ons gehou. En ek bid vir u redding. Ek bid vir die genade van ore wat hoor as u roep. Wat die deur oopmaak as hulle hoor dat u klop. Vir die genade van 'n lewe wat aan u terugkom, na u toe terugkom. 'N lewe wat grond van ons eie keuses en ons eie besluite miskien van u afgedwaal het en vernuweer is deur die magte van die bose. Ja, Here, kom red, want u het gekom om te soek en te red wie verlore gaan. Doen dit ook asseblief vandag in hierdie COVID-tyd in ons lewens. U weet dat dit met baie mense nie maklik gaan nie. U weet dat daar baie mense is wat verskriklik ly, wat siek is, familie wat bekommerd is, werkgewers wat mense moet laat gaan want hulle kan nie meer betaal nie. Werknemers wat hulle werk verloor. Omdat die tyd waar ons leef soos 'n tou om die nek is om mense te verwrig. Ons bid, Here, dat u self nie sal toelaat dat ons bo ons kragte versoek word nie, maar dat u by elke versoeking vir ons ook die uitkoms sal gee. Want u liefde ken geen uit. Amen. Kom ons besing Jesus se grootheid. Kom ons besing hom wat ons God is. Ek die lied aan Jesus koning al die eer. Buig engele ook. Duivel is ook maar een van die engele. Gevalle engele. Buig engele voor hom neer. Liedboek 223 aan Jesus koning al die eer.
ek nou die seën uitspreek, is dit die magtige gees van God, wat hierdie seën in jou lewe en in jou omgewing wil laat realiseer. Die genade van ons Here, Jesus Christus, die liefde van ons Vader en die gemeenskap van die Gees van God, bly met julle elkeen. Amen.